Goeiemôre. Ek hoop en ek vertrou dat dit met jou goed gaan. Spreuke 3 vanaf vers 5 sê: Vertrou op die Here met jou hele hart en steun nie op jou eie insigte nie. Sjoe. Dit is nogal 'n besonderse vers in die Bybel. Eie insigte beteken na ons persoonlike begrip, ons persoonlike redenasie en ons interpretasie van dinge. Dinge wat vir jou sin maak volgens jou ervaring, volgens jou kennis en jou eie emosies. Dit sluit in jou verstandelike redenasies, hoe jy situasies ontleed en hoe jy tot gevolgtrekking kom. Dit sluit in jou ervarings van hoe dinge voorheen gewerk het en wat jy al geleer het werk en nie werk nie. Dit sluit in jou gevoelens wat vir jou reg voel en daarom moet dit ook reg wees. Dit sluit ook in jou opinies en jou oortuigings wat jy glo gebaseer is op jou eie perspektief. Maar die Bybel waarsku ons dat ons nie op ons eie insigte moet vertrou nie. Hoekom nie? Nie omdat dit verkeerd is nie, nie omdat dit sonde is nie, maar omdat ons kennis beperk is. Ons oordeel deur sonde en emosies beïnvloed kan word en wat reg lyk, kan baie keer verkeerd wees. God sien altyd, hoor mooi, altyd die groter prentjie. Daarom beteken dit, moenie op eie insigte steun dat jy nie jou eie verstand en gesag moet gebruik nie, maar dat die finale sê deur God besluit moet word. Hoor gou-gou, hier's 'n voorbeeld. Miskien kry jy 'n werksaanbod wat baie geld beloof en jou eie insigte sê, "Sjoe, ek sal dom wees om dit nie te vat nie." Maar God weet wat dit gaan inhou, dat jy dalk baie spanning gaan hê, dat jy jou familie gaan afskeep, dat jy hom gaan afskeep. Eie insigte kyk altyd na wat sigbaar en logies is, en goddelike wysheid kyk na wat ewig en geestelik reg is. Ek wil jou vanmôre aanraai om nie vandag op jou eie insigte staat te maak nie, maar om op die Here te vertrou met jou hele hart. Dit maak sin, want God weet beter. Dit maak sin, want God is nie beperk nie. Dit maak sin, want God het die beste belange van jou op sy hart. Here, dankie dat ek vanmôre op 'n plek kan kom wat ek my eie insigte eenkant toe skuif en volkome vandag op U kan vertrou met my hele hart. Amen.